Geloof is nie om te weet wat die toekoms inhou nie. Geloof is om te weet wie die toekoms in sy hand hou. En dit is natuurlik God self. God sê vir ons, gee jou bekommernisse vir my en ek sal sorg. En ek wil jou uitnooi om God onvoorwaardelik te vertrou. Die Hebreëse woord vir vertroue is om jouself aan iemand vas te maak. En dit is wat ons moet doen, om God so te vertrou, dat ons onsself aan hom vasmaak, onsself met oorgawe vir hom gee, om op 'n punt in jou lewe te kom en te sê, Here, maar ek weet, uit my eie kan ek nie. Maar ek weet, saam met U kan ek. Daai absolute oorgawe. Laat my altyd dink aan toe jy geleer het om te swem. Ek jy moes na stigtelik water getrap, hondjie swem, nou, onthou jy, om jou kop bo water te hou. Maar wat jy nie besef het nie, jy kon eintlik net terug lê op die water en jouself oorgee aan die water en dan sal jy sonder inspanning van jouself dryf. En so moet ons onsself oorgee aan God. In Filippense sê ou Paulus vir ons dat ons moet bid. As iets jou bekommer, bid daaroor. Maar hy sê ons moet met smeking en danksegging bid. Danksegging, hoekom danksegging? Omdat ek God so vertrou dat hy vir my uitkoms sal gee. Miskien nie altyd die uitkoms wat ek wil hê nie, maar ek glo dat God se wil is my beswil. So vertrou hom onvoorwaardelik. In die evangelie lees ons van 'n vrou wat haar vertroue absoluut in Jesus se alvermoë gestel het. Hierdie vrou se naam word nie eers genoem in die evangelie nie. Maar sy het hierdie wonderlike geloof in Jesus gehad. Sy het geglo as sy maar net aan die soem van sy kleed vat, dan sal sy gesond word. En sy was baie siek. Sy het aan bloedvloeiing gelei wat haar as onrein bestempel het. Maar sy het geglo sy net aan sy soem vat, sal sy gesond word. En Jesus het haar nie teleurgestel nie. Weet, om geloof in God te stel, gaan nie oor my eie, hoe oulik ek is en hoe goed ek glo en hoe hard ek glo nie, ne? Hoe wonderlik ek vertrou nie. Nee, dis juist om my eie kragteloosheid te bely en te sê, maar ek stel my geloof in U, Here, nie in myself nie. Jesus sê dat ons moet soos kinders word. Ons moet in afhanklikheid van hom leef. Ons moet hom volkome vertrou. Hoe is 'n kind? 'n Kind glo met oorgawe, ne? En is afhanklik van groot mense. Maar ons glo dikwels, ek sal glo as God dit doen. Ek sal dit doen as God dat doen. So ons het hierdie as dan geloof. Waar kinders glo net onvoorwaardelik. En ek dink dit is wat God van ons vra, dat ons hom onvoorwaardelik sal vertrou. Ons vertroue en geloof in hom alleen sal stel. Ek weet, hy gaan jou nie teleurstel nie. Stel jou vertroue in hom.